Een mens weet mos dan maar aan die begin van so 'n termyn, jy's broos, daar kan soveel onveranderlike of onvoorspelbare goed gebeur en een mens weet nou al in hierdie tyd, ek het ons 'n bietjie ervaring wat al die moontlikhede is van goed wat jou kan absoluut uitdaag. Uit die aard van die saak maak om dit 'n mens broos, maar aan die ander kant is dit ook lekker om uitgedaag te word en te weet daar gaan geleenthede kom waar jy 'n bietjie gestrek word, jou vermoë en jou insigte. Gelukkig werk ons beelde maar so dat ons 'n span het. Jy weet, so die span vul aan vir mekaar en is mekaar tot diens en dit maak goed werk en ons het 'n wonderlike termyn agter die rug in ons synode. En ons het vanmiddag die wonderlikste verhale gehoor van werk wat gedoen word deur ons gemeentes en wat deur ons synodale kommissies gedoen word. So ongelooflik. Ons het uit die aard van die saak, ons is in Suid-Afrika en ons verhoudings met ons susterkerke moet groei. Ons moet eenvoudig daarmee vorder. Ons kan nie in hierdie posisie bly nie. Die eenheidsding oor die kerk is krities belangrik. En ons het nou vanmiddag die wonderlike getuienis gehoor van Bredasdorp gemeente wat natuurlik vir ons almal 'n inspirasie is. Eenheid is nou moontlik. Daar's 'n kerkregtelike bedeling wat dit vir ons moontlik maak om een te raak. So nou is dit die daad by die woord voeg. Niemand kan nou meer sê maar dis nie moontlik nie of daar's die kerkorde is nie pad of dit moet nou net gebeur en ons moet daai waagmoed daar die dag lê. En ons het vanmiddag getuienisse gehoor van gemeentes wat oor grense beweeg, groter gemeenskapswerk begin doen, ander kerkgroepe betrek, nuwe ekumeniese bedelings wat ontstaan wat daai energie loskom. Die goed wat Bram Hannekom hulle doen by publieke getuienis is om in gemeenskappe energie los te kry. Vir kindontwikkeling is dieselfde soort inisiatiewe waar gemeenskappe in hulle groter geheel betrek word sodat die prentjie al hoe helderder word. Die kerk is nie net 'n kerk hier binne nie, maar is 'n kerk wat daar buite leef en dis ons uitdaging. Die Engie Kerk se lidmate sê ten spyte van al die goed wat in die media oor ons gesê word, hierdie is 'n dinamiese kerk met 'n absolute ongelooflike klomp moontlikhede in hom opgesluit. En die potensiaal is so groot en die programme en die werk wat reeds gedoen is om voorbereidingswerk te wees vir gemeentes om na buite te gaan en eintlik in hulle dienswerk te ontplof is nou so beskikbaar dat niemand vir ons meer 'n verskoning het.